Logistiek is integraal tot die landboubedryf in Suid-Afrika. En om ons meer hiervan te vertel, gesels ek nou met Philippus Oosthuizen, hoof van logistiek by die Afgri Groep. Philippus, baie welkom. Baie dankie, Gerrit. Kom ons gaan so 'n bietjie terug in die geskiedenis. Vertel ons van die ontstaan van die logistieke gedeelte by Afgri. Ja, ek dink in ons wêreld is logistiek nog altyd deel van ons besigheid en van ons groep. Ons het wel baie diep teruggekyk in terme van die verskillende modelle wat ons oor die afgelope tyd geprobeer implementeer het. So 3 en 'n half jaar terug het ons 'n besluit geneem om ons groep se logistiek te sentraliseer, maar met die oog op optimering en tegnologie, wat ek dink uniek is in terme van waar ons was in die verlede. So wanneer ons daarna kyk van waar julle was tot waar julle vandag staan, wat is die kernfunksies van julle afdeling? Ja, ek dink ons het ons logistieke afdeling geïnisieer as 'n ondersteuningsdiens vir die groep en die hoofrede agter dit was om beter beheer te kry oor ons operasionele uitvoering, maar ook die inligting wat ons daarmee genereer en om dit op 'n sentrale plek beskikbaar te stel en te analiseer om potensiële geleenthede te identifiseer. Ja, so binne logistiek, inligting is ontsettend belangrik. Hoe verskil julle afdeling van ander soortgelyke logistieke maatskappye in die land? Ek dink die groot verskil op die stadium in my siening tot dit is dat ons is een het ons eie volumes in ons model. Nou ons is 'n produkeienaar wat ongeveer 1,5 miljoen ton vervoer reg oor die land. Ons bestuur daai 1,5 miljoen ton sentraal en ons het 'n platform gevestig waar ons hierdie vloeie kan optimeer met produkeienaars. Terselfdertyd wil ons die platform uitbrei of skep waar ons ook 'n veilige plek skep vir vervoerdiensverskaffers waar hulle werk kan kry wat geonderskryf is en wat veilig is in terme van betaling. Ek kan net dink, jy het nou nou gepraat van tegnologie en die rol wat dit speel binne die logistieke bedryf. Hoe sien julle dit? Ons operasionele aktiwiteite daarby is strek oor 'n baie groot geografiese area van Limpopo, Mpumalanga, Oos-Vrystaat, Noord-Natal, Gauteng, Oos- en die Wes-Kaap. Sonder tegnologie sal dit nie vir ons moontlik wees om al daai transaksies op 'n sentrale plek bymekaar te hou en te analiseer nie. Maar ook, ek dink die geleentheid met tegnologie, dit hou vir ons die geleentheid in om te kan ons prosesse in huis te optimeer, maar ook 'n stapie buite ons besigheid waar ons met diensverskaffers of selfs met kliënte sal wil outomatiseer om papierwerk te vermy. En natuurlik, hand aan hand met tegnologie loop innovasie. Hoe lyk julle bydrae daartoe? Ja, ek dink in terme van innovasie is ons siening dat as 'n produkeienaar voel ons 'n platform waar jy produkvloeie bymekaar kan stel en 'n omgewing skep, 'n ekosisteem waar diensverskaffers kan toegang kry na 'n geoptimeerde omgewing toe, voel ek is uniek. So dis ons groot dryf, is op die tegnologie saam met dit om daai deursigtigheid te bewerkstellig om by 'n geoptimeerde model uit te kom.